jy sal nie oud drank nie. Ek sal jy toe sien. Ek ben, die hele tyd dat ons in was, kon ek nie onthou dat jy ooit oud gedrank het. Ons het saam geskiem, man, ek en jy. Onthou jy, onthou jy hoe ek en jy geskiem het, he? Hy worry, man. Hy worry oor die pond dat hy moes betaal het om die spat af te koop. Het is baie pond. Hy sê jy moet saamkom so dat jy kan praat. Oké, okay. Suit my fine. Ah, meneer Bites. Ons verwag jou al lankal. Sy skoon. Hy is okay, ken hom. Hy soek werk, maar hy wil nie run nie. Ek kan sy eie praat werk doen, Joy Boy. Ek het die geld gebring vir die afkoop van die polisie. Waar kry jy dit? Dit is legitimate. Dit is myne. Ek het dit geleen omdat ek moeg is om rondgeshand te word. Niemand shand my meer om nie, jy ook nie. Ek doen nou maar hier ding. En ek is nie meer in waard met crime nie. Nooit weer nie. Dit sou wees. Vergeet van my. Sit. Score om te sit op.